Ahoy bulle. Okay. Die, sien jy die? Is verkeerd. Right. Hoekom is die verkeerd? Wel, as jou anker vashak, hoe gaan hy loskom? So wat doen ons? Wel, ek weet nie of jy hierdie outjies wil gebruik nie. Jy kry hierdie klippies, dan het hy so 'n swivelkoppie, né? Soos 'n swivel basically. Laat jou tou draai apart van jou sinker. Dan sit jy hom daarin, teen met 'n D-shackle. So. Al wat ons vandag vir julle wys is hoe om hierdie ding vas te maak, laat jou boot nie vassit en jy versuip. So, klip hom op. Right, en hier is die geheim. Okay. Dit maak nie saak wat se anker jy het nie, almal van hulle trips. Los. Okay. So, lok jy hom, trek jy hom deur. Nou hier is die geheim, né? Nee. As jou boot gaan vashak, dan moet hy wegbreek. Right, laat jy jou anker kan uittrek. So wat jy doen, ek gebruik wire ties, maar hang af van jou environment, sand, klippe, maak nie saak wat nie. Right, jy moet laat hy kan wegtrek. So byvoorbeeld in die see op 80 meter gebruik ek 4 wire ties, maar op die rotse gebruik ek net 2, want dit is te gevaarlik om dit so erg vas te hou. So, soos byvoorbeeld sal ek net 2 opsit, right? En dan al wat dit doen, is dit hou dit net so vas. Okay? So wat dan gaan gebeur, is hy gaan vashak, né? Dan bly hy vas. Maar nou sit hy vas. Die ding sit nou vas. Check hom. Kom ons sien. Okay? Sien jy, hy sit vas. Jy gaan hierdie ding nie uitkry nie. Alright, kom ons doen dit. Check. Goed. En daar kom hy los. Okay? En dis hoe jy jou anker uitkry. So simpel soos dit. En dis hoekom jy hom aan die bokant vasmaak en nie aan die onderkant nie. Okay? Wees net veilig. Ahoy.